Hy daarheen. Welkom by die mosaïek oordeenkings. Ons is besig in die begin van Advent. Wat 'n wonderlike tyd. So in Lukas 2, soos dat ons storiesbandel lees ons 'n storie van uitkoms. 'n Engel van die Here verras die skaapwagters. Daardie nag was daar skaapwagters wat in die veld buite die dorpie skape opgepas het skielik het 'n engel van die Here aan hulle verskyn en die glans van die Here het om hulle geskyn. Hulle het vreeslik bang geword, maar die engel het gesê: Moenie bang wees nie. Ek bring vir julle goeie nuus wat groot blydskap vir almal inhou. Die verlosser, ja, die Messias is vandag in Bethlehem in die tuisdorp van Dawid gebore. En dit is hoe jy hom sal herken. Jy sal 'n kindjie vind wat in 'n krib lê en in 'n doeke toegedraai is. Skielik was daar 'n groot menigte ander engele wat God prys en sê eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir almal in wie hy 'n welbehae het. Is dit nie wonderlik om in te weet dat daar goeie nuus is nie. Goeie nuus vir alle mense. Een <coughs> vertaling het dit verkeerd vertaal en gesê goeie nuus vir die volk. Maar dit is vir alle mense in hierdie tyd voor goeie nuus gekom het. Was dit wel nie so eenvoudig in die tyd van Jesus nie. Dit was 'n baie moeilike, baie donker tyd. Ontsettende akelige dinge aan die gebeur. Uitermatege belasting, korrupsie in die regering, onderdrukking van die Romeinse regering. Baie mense moes sinneloos sterf grieselme geweld. Mense is ophang en verbrand, kinders is doodgemaak. Melaatesis is uitgewerp en alleen gelos buite die dorp alleen om te sterf. En hierdie was nog voor Jesus gekom het. Die Messias was nog nie daar nie. Almal het gewag vir die koms van die Messias. Almal het 'n idee gehad hoe hy gaan lyk. En toe kom Jesus. Elkeen het sy eie prentjie gehad. Hoe sou hy lyk? Waar sou hy vandaan kom? Wat sou hy doen? Sy eie mense van naals red het nie eers geglo dat hy kan wees nie. Ons lees in Matteus skryf hy is dit nie Jesus die timmerman se seun Josef is sy ma nie Maria en sy broer Jakobus Josef Simon Judas nie. Sy sê as hy so skend hulle tog, hulle is hier by ons. Waar kry Jesus al die dinge vandaan? Hulle wou niks van hom weet nie. Hulle het gedink hy lyk nie soos iemand wat die redder kan wees nie. Want hulle het hulle eie prentjie, hulle vooropgestelde idee gehad van hoe Jesus moes wees. Die Fariseërs natuurlik was baie met mensgemaakte reëls, veral aangaande reinheid. Uh wat die Fariseërs het almal ter reg gewys vir hulle sondes en hulle het gehoop daar kom 'n Fariseër uit die hemel uit om die ander te verdelg. Maar Jesus kom en beweeg deur die liefde van God en gaan sit en kuier sal met sondaars. Jesus het niemand Sondae gesnoem nie. Die Fariseërs het hulle Sondae gesnoem. Maar jy Jode het 'n koning gesien wat die Romeinse ryk kom om vergooi en hulle almal doodmaak. Maar Jesus is totaal anders. Twee priesters, vriende, een sterf, kom terug van die hemel af, sê vir die ander, "Hæ, ek 스toe net terug." Nie een van. Hoe was dit? En hy sê totalitair alitair, totaal anders. Jesus is totaal anders. Anders as wat enige iemand kon dink. So wat is jou prentjie van hierdie Jesus? Dink jy is iemand vir wie hy swakhede moet wegsteek? Iemand wat jou wil lief hê in jou swakhede totdat en soos wat jy daarmee loop, dit self kan oorkom? sien jy Jesus as iemand vir wie jy moet weggryp of iemand wat saam met jou wil wees? Want Jesus beloveds in hierdie tyd en hy wil as hy wil met ons kuier. Is Jesus vir jou 'n god vir wie jy moet bang wees of is hy jou beste vriend? Jesus was 'n vriend van almal, ook sondaars. Of moet ek sê hy is 'n vriend van sondaars en ons is sy disippels hier op aarde wat hom verteenwoordig. En ons weet hy is ons vriend en ons kan 'n vriend wees van alle tipe mense. In die evangelies lees ons van Jesus se tolenaar se vriende Saggeus en Matteus en in daardie tyd het die fariseërs gereeld gewys na sondags die ergste ding wat jy kon wees is 'n sondaag agter tolenaar dit was die ergste kategorie en Jesus het saam met hulle gekuier. Jesus spandeer sy tyd saam met Maria die sekswerker hy spandeer sy tyd saam met almal. Spandeer jy jou tyd? En met wie spandeer jy jou tyd? Estel nou mense in jou lewe wie se lewe onaanvaarbaar is verander en dat jy amper jou reputasie opgegee om net te kuier en Jesus te bring. Ryk jy uit, dien jy, besef jy dat Jesus het by my Hendrik en by jou kom kuier en jy mag hom lewe verander. Wat beteken dit om meer, meer soos Jesus te wees? Beteken dit dat ons meer heilig word en op 'n dag bevind ons onsself Sou nou binne die Heilige Gees dat ons nie eens meer met die slegste mense kan identifiseer nie. Of beteken dit dat ons daaglik so bewus is van hom en hy het ons vrygekoop het dat ons kan leef met almal. Ons Jesus se storie van uitkoms is dat hy hier in hierdie tyd gekom het. Hy die perfekte een prentjie gebring het en uitgegaan het. En mag jy deel in hierdie bring van uitkoms en vir mense wys. Wow. Jesus wil by jou kuier en by jou wees, deel wees van jou lewe. Amen, kom ons bid. Jesus, dankie dat ons u hande en voete kan wees. Dankie dat u in 'n donker tyd gekom het en uitkoms gebring het en dat u die deur ons ook u lewe skyn. U is met ons en deur ons is u met ander. Lê dit meer. Amen. 'n Geseënde Jesustyd vir jou en al jou geliefdes.